Ons hemelse God en Vader, ons bid vir die probleem van alkohol en dwelms in die area van Manenberg. Breek asseblief elke ketting van alkohol en dwelms in ons area, o Here. Dit is ons gebed dat alle dwelmgebruikers, misbruikers en verslaafdes in Manenberg heeltemal verlos sal word van dwelmgebruik, misbruik en verslawing. Dat die dwelms en alkohol 'n aaklige smaak in die monde van elke dwelm en alkoholgebruiker, misbruiker en verslaafde sal hê. Dat alle alkoholgebruikers, misbruikers en verslaafdes verlos sal word van die drink van enige alkohol. Dat alle alkohol verhinder sal word om Manenberg binne te kom. Dat al die smokkelhuise en drankwinkels sal sluit. Dat daar nie meer 'n aanvraag vir alkohol in die area sal wees nie. Dat dwelms verhinder sal word om die area binne te kom. Dat dwelmhandelaars sal ophou om dwelms in Manenberg te verkoop. Dat daar nie meer 'n vraag na dwelms in die area sal wees nie. Dat dwelmgebruikers en potensiële dwelmgebruikers die nodige kennis en volle begrip van die gevare van dwelmgebruik, misbruik en verslawing sal verkry. Dat die mense wat verkeerde inligting oor die gevare van dwelms versprei, gestop sal word, veral oor dagga. Liewe Heer, ons bid dat mense in tye van emosionele nood na U toe sal draai, in plaas van na alkohol en dwelms. Dat mense die belangrikheid en verantwoordelikheid van die sorg vir hul liggame en gedagtes sal verstaan. Dat alle valse oortuigings om te dink dat dwelms en alkohol voordelig is, sal verdwyn. Dat mense beter maniere sal leer om hul negatiewe gevoelens te hanteer, wat deur ongunstige omstandighede veroorsaak is. Dat U die nodige emosionele, geestelike, fisiese en finansiële ondersteuning en bystand sal bied aan die families van diegene wat deur die kettings van alkohol en dwelms gebind is. Dat mense nooit sal ophou glo en bevestig dat daar krag in die naam van Jesus Christus is, om elke ketting van alkohol en dwelms te breek nie. Ons vra al hierdie dinge in die kragtige naam van ons Here en Verlosser, Jesus Christus. Laat asseblief U volmaakte wil in Manenberg geskied. Amen.